Goeiedag, geliefdes van ons Here Jesus Christus. Ek is Dominee Jacques Bell van die AP Kerk Delareyville en Stella. En vandag lees ons saam Johannes 14 vanaf vers 1. Laat julle hart nie ontsteld word nie. Glo in God, glo ook in my. In die huis van my Vader is daar baie wonings. As dit nie so was nie, sou ek dit vir julle gesê het. Ek gaan om vir julle plek te berei. En as ek gegaan en vir julle plek berei het, kom ek weer en sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan wees waar ek is. En waar ek heen gaan, weet julle, en die weg ken julle. Thomas sê vir hom: Here, ons weet nie waar u gaan nie, en hoe kan ons die weg ken? Jesus antwoord hom: Ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. As julle my geken het, sou julle my Vader ook geken het. En van nou af ken julle hom en het julle hom gesien. Liefde, sover die woord van die Here. Ons is almal op pad na ons eindbestemming toe. En Jesus het hier aan sy disippels vertel dat hy gaan om vir ons plek te gaan voorberei in die woning van die Vader. En dat ons ook daarheen sal gaan as hy terugkeer. En dat ons die weg ken. En dan is Thomas se eerste antwoord: maar hoe kan ons die weg ken? Christus gee die antwoord: Ek is die weg en die waarheid en die lewe. In die laaste tyd het ons gekyk na Filippense, waar Paulus gesê het, die lewe is Christus en die sterwe is wins. As ek in Christus lewe, dan is die dood vir my iets wat ek inwen. Dit is wins, iets wat ek verkry, wat ek eintlik glad nie verdien het nie. Dis deur die genade wat ek dit gekry het. En geliefdes, die enigste manier hoe die dood vir ons wins kan wees, die enigste manier wat ons by die Vader kan kom, hoe ons in die hemel kan kom as bestemming, is deur om Christus as die weg te volg, om hom te ken, om hom lief te hê, om hom in hom te glo en die pad saam met ons Here Jesus self te loop. Daar is geen ander weg nie. Hy is die enigste ware weg. En geliefdes, ons is besig om in 'n tyd te leef waar soveel dinge rondom ons gebeur. Die tekens wat Christus self in die profetiese rede gee van die eindtyd wat nader kom en hoe uiteindelik die oordeel aan sal breek, is om ons sigbaar. Ons moet opgeroep word om weer terug te keer na die Here Jesus toe. Op die weg saam met hom te loop as die weg, sodat ons ook ons eindbestemming kan verkry. Here, mag die Here ons help om ook hierdie weg wat hy is te volg oral waar ons gaan. Kom ons bid saam. Ons almagtige God, Here en Hemelse Vader, Here, dankie dat U vir ons die weg gestuur het. Dat hy onder ons geleef het en ons geleer het hoe om te leef. Nie om te verdien nie, maar uit genade, uit dankbaarheid, om ons lewens op U te rig en te wy, en dat ons deur hom na U toe kan kom. Dat ons deur hom ook in ons Vader se woning sal ingaan waar hy vir ons plek voorberei. Dat ons deur die Here Jesus Christus ook sal leef tot in ewigheid. Gee dat ons geen ander weg sal soek nie, maar dat ons opreg die enigste ware weg sal volg, totdat ons ook eendag by ons eindbestemming kom. Ons bid dit alles nie in onsself nie, maar alleen in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Seën vir u. Totsiens. Ja.